Julle, ons is vandag hier so by Pretoria Noord Hoërskool en ek het gedink ek gaan sommer lekker jong dames kry om Angelique Gerber se pakkie oop te maak. Soos julle kan sien, is hy nog geseël, baie mooi, klein pikante stickertjie daar. So ek gaan dit nou vir die jong dames gee, dan gaan hulle dit oopmaak en aansit en dan kyk ons hoe lyk dit. Sy gebruik al haar krag van haar mieliepap wat sy vanoggend geëet het om daai pakkie oop te trek. As Angelique 'n pakkie seël, seël sy hom ordentlik oop. Nee, sy doen. Ek het net gedink, kom ons kry die jong dames en die vroue maand om hierdie pragtige nuwe lipstif hier te toets, eerder as 'n ouer dame wat mens nie eers kan sien waar die lipstifie sit nie. Goed, hulle het uiteindelik die pakkie oopgestoei. Nou gaan hulle elkeen vir hulle 'n kleur kies. Ons gaan daar begin op die regterkant. Hierdie is 'n baie mooi rooi. Jy kan sien haar soenmasjien is dadelik opgehelder. Very pretty. Kyk net vir ons, wat is die naam van daai een? Wild ginger. Dit is Wild Ginger daai. Hier het ons die volgende een, Die Peachy Pow. Peachy Pow. Baie mooi. Ek het die hot plum. Daar sy, nou kan julle sien hulle al drie is mooi gekleer. Dankie, Angelique. Hulle lyk nou nog nie soos Angelique nie, maar hulle lippe lyk definitief al soos sy. Gegroet van Mati.